Terwyl ons die Bybels oopmaak, net in kort, broers en susters, hierdie gemeente met die oop deure ervaar 'n besonderse belewenis. Terwyl ons nou hier besig is hier oor 100 mense betrokke binne en hier waar die jeug bymekaar is, die jong kom, wat as dienswerkers besig is om te bedien. En die ingangsportaal ingekom het jy gesien, daar is 'n bepaalde uitbeelding wat hier herhaal word. En jy is welkom om daar te gaan kyk, en diep te gaan bedink wat daar staan. Dan sien jy ook hierdie pragtige banier, mooi uiteengesit waaroor die 40 dae van liefde gaan. Want hierdie liefde van die Hemelse Vader kom verander. En dit maak dat ons by die oop deure kan inloop, Here maak ons oë oop, en hy rus ons toe, sodat ons kan uitloop, en gaan bedien. En dit is net gelooflik, wat die Here in ons midde doen. So wat ons visueel partykeer sien, is nie alles wat hier aan die gang is nie. Ek wens jy was by die bestuursraadsvergadering, om net te kom luister by die getuiebediening, wat se getuienisse daar is. En as ons dit nou vanoggend sou doen, gaan ons vanmiddag tot 3 dalkie sit. Maar net om dit vir mekaar te kan vertel. Maar dan is daar klein goedjies wat die Here ook besig is om met ons te werk. En volgens vir my kas, my rakkie waar die dasse is, gaan staan en gaan kyk, en gesien, daar's 'n helder rooi das, en sê ek maar, hier is 'n donkerder een, met 'n klompie wit kolletjies. En daai wit kolletjies sê vir my eintlik, daar's nog goeders in ons lewe, wat kan uit en kan weg. En dit is waar 1 Korintiërs 13 inkom. Tussen 1 Korintiërs 12, wat praat oor die gawes van die Gees, en dan, wat is nuttig 1 Korintiërs 14, maar daar moet 'n verdieping, 'n verinniging kom van 1 Korintiërs 13. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons loof U vanmôre vir U goedheid, en dat ons in elke woord wat ons kon sing, 'n belewenis en 'n ervaring het van U genade, van U liefde en U trou. Want die woorde roep in herinnering, en die woorde bevestig wat ons gesing het, bevestig wat in die gang is in ons harte, en dit maak ons los en vry om U te loof uit volle borsheid. Met ons hele hart, met ons hele wese. Want U is so 'n oneindige liefde. Baie dankie dat ons U vanmôre kan loof en kan prys. Maar dat ons saam ook met daardie lofprysing voor U kan kom staan en sê, Here, ons het U so nodig. In hierdie land waarin ons woon, het U so nodig. Al die mense in verskillende vlakke van regering, van nasionaal, provinsiaal, munisipaal, het U so nodig, in die wysheid, in die insigte. En hulle het ook nodig, op elke vlak, om in die waarheid te leef en te handel, en 'n gees van diensbaarheid te hê, met alles wat dit impliseer. Onderhoud, vooruitbeplanning, en dan toegespitste welsyn vir die mense, sodat hulle na hulle volle potensiaal kan leef. En dit is waarom ons vanmôre kan kom bid, in diepe afhanklikheid. O Here, dan maak ons ore oop, en dan kyk ons na geliefdes om ons, en ons lees in die koerante van hulle, wat in graad 3 kanker besig is om te stry daarteen. Omring deur liefde, en ons nooi haar nou in ons liefde in, voor U, om vir haar te bid, en so verander. Geliefde tannie wat daar agter sit, wat geval het, en haar bekkenbeen op 2 plekke gebreek het, en nou vanmôre nie kan wees nie, waar sy so graag wou wees. En so dink ons aan baie mense. Nie weet Renée, ook net vir ons 'n venstertjie oopgemaak, van hoe dit werk as iemand net sy of haar ore oopmaak en by U mond te kom staan en opdrag te kry, en dan die vreugde te kan beleef, hoe U werk.
En dit is wat ons vanmôre wil graag beleef, Here, afhanklik van U, en ons kom staan voor U, en ons bid daarvoor. Kom praat met ons, terwyl ons uit U woord uit lees. Kom praat met ons as ons saam daaroor nadink. Kom praat met ons as ons nou dit gaan toepas. Ons kom met dit in Jesus se naam met danksegging. Amen. Ons tema vanmôre is die liefde knip alle bindinge. En dan gaan ons net 'n paar verse lees uit 1 Korintiërs 13. Ek lees van vers 4 af, wat dit kom op die praktiese af. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie, en dan vervolgens, hou nie boek van die kwaad nie, verbly hom nie oor onreg nie, verheug hom oor die waarheid. Die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, en verdra alles. Tot sover. Broers en susters, 'n rooi liggie. Ons almal is in Trinidad daardeur. Pa en ma skraap en maak hulle geldjies bymekaar daar in Amerika en hulle stuur hulle dogter na die universiteit. En die dogter kom in die universiteit en sy is nou net klaar met haar hoërskoolopleiding en sy begin studeer. Maar pa het nog 'n trappie verder gaan uit vir haar 'n karretjie gekoop. En goeie student, werk sy en later kom sy agter, maar 'n mens moet so nou en dan breek, en sy breek al hoe meer van haar studies, en naderhand is dit baie partytjies, en nou sommer in die aande, dan ry sy na maats, na partytjie plekke toe, maar dit is nou nie so op Stellenbosch so by mekaar getrek nie, en hy ry al verder, net op 'n stadium sien sy 'n rooi lig en die kar begin brand, en sy ry nog verder, en sy ry nog verder, en een so geleentheid is daar net 'n slag, en dit is stoom, en dit is rook, en die kar wil nie draai nie. Baie benoud bel sy pa luister met 'n swaar hart, maar bemoediging, en hy sê vir my dogter is reg. En hy betaal vir haar geld oor, laat die kar insleep, en hy werk aan die engine, maak hom weer nuut, en daar ry sy. En toe sy nou net lekker begin ry, kry sy 'n oproep van pa, ek kom na jou toe. En hy gaan maandag gaan daar wees, en ons gaan saam eet. En pa is natuurlik 'n gasteplek in, en die maandag gaan kom tel hy haar op, en hulle gaan na 'n heerlike eetplek. En nou eet hulle saam. En die dogter sit half vernewe, want jy weet ons. En nie een keer tydens daai ete, praat pa oor die mense nie. En nie een geleentheid die res van sy lewe nie. Praat hy oor die mense. Liefde hou nie boek van die kwaad nie. Sjoe. Om boek te hou van die kwaad, bring ons by die volgende punt, en dit sê vir ons, om boek te hou, beteken om iets te onthou. En as jy iets wil onthou, dan wil jy dit gebruik om in te vryf. Ek sien nou die goeders verskyn nou nie daar nie, so iemand my nou, daar kom hy nou. Dit is om iets te onthou. So jy skryf dit nou op, jy maak jou lysie, en nou gaan jy nou keurig volgens daardie lysie af. Maar om boek te hou van die kwaad het 'n implikasie. As jy nie boek hou van die goeie ook nie. Dit beteken 'n bepaalde ingesteldheid. En daardie ingesteldheid kom met, jy wil per geleentheid dit invryf. Jy wil dit gebruik. En dan dui dit mos op 'n ingesteldheid, ietsie hier binnekant, wat maak dat jy verhinder word? En dan kom ons kyk ons na die volgende skyf. Ons almal onthou vir Gulliver, né? Daar is hy. Hierdie reus wat wakker word en daar is hy vasgebind met 'n klomp toue. Hierdie goed wat ons so beleef,
Wat ons in ons harte rond daar, strem ons liefde. Jo, ek sien so, en ek kyk so, en ek sien hier is paartjies wat lekker styf sit teen mekaar. En dan is daar ander paartjies wat so half die skouers van mekaar druk. Ouers en kinders. Mekaar, dit is deel van ons lewe. Dit maak dat ons nie lekker is met mekaar. Nie reg. En nou is die hartseer, dit wat tussen my en my vrou, kring uit na buitekant toe. Dit wat tussen jou en jou kind is, en ons kinders, kring ons nou uit na buite toe. Ons sien dit nie raak nie. Ons dink, ek kan hierdie moeilikheid hier hê, maar ek kan lekker wees met die mense daar buitekant. So. Daarom moet ons dan vanmôre eers gaan kyk en sê, wat doen God met ons elkeen? Hy tree op 'n bepaalde manier teenoor ons het. Hy het nie 'n boekie van die kwaad nie. Het julle dit geweet? God het nie 'n boekie van die kwaad nie. Daar staan in Openbaring hier aan die einde en sê, wanneer iemand tot sterwe kom en kom in die hemel aan, dan gaan daar in die boeke gekyk word wat hy gedoen het. En die belangrike is, dan gaan die boek van die lewe oopgemaak word om te kyk of jou naam daar is. So hierdie goeders werk so. En God kyk dan met ons, hy beloof hy vergeet. En dit sien ons in Psalm 103 vers 12. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredings van ons. En dan is daar 'n aanduiding van Jesaja 38 vers 17, net om vir my en vir jou te sê, dit word bevestig op verskeie plekke, God hou die boek van die kwaad nie. Ek kan nog onthou, met een repetisie, wat ons hier agter gehad het, en ons staan in toue, hoor ek 'n jong dogter, sê vir haar maat, wat langs haar staan, ek het so en so gemaak, en nou gaan God my straf. Nee, dit is nie so nie. Kom ons kyk net na die volgende ene. Daar staan Hebreërs 10 vers 17. Aan hulle sondes en hulle oortredings sal ek nooit meer dink nie. Wil graag hê dat ons dit indruk en dat ons dit vasmaak, want Hebreërs 10 vers 18 sê, waar sondes vergewe is geen offer daarvoor meer nodig. Nee. En as ek en jy 'n sonde bely het en daarmee gebreek het, en ons val terug, beteken dit nie dat Jesus hom weer aan die kruis moet offer vir ons sonde nie. Hy het een keer betaal. Ons is vry en hy het 'n amnesia. Hy vergeet totaal en al daarvan. Broers en susters, vir eens het Jesus Christus vir my en vir jou gesterf vir ons sondes, vir alles wat daar skeiding is tussen my en God en ons en God, vir een keer, dis afgehandel, dis klaar en dit is verby. Ek en jy is volkome reg op grond van dit wat Jesus Christus gedoen het. Maar nou wil ek net sê, daar's ietsie waarvoor ons moet wakker wees. In die volgende skyfie, Johannes 3 vers 16 ken almal. Vers 17 sê, God het nie sy seun na die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Daaroor het ons mos nou net weer gepraat. Elke mens in die hele wêreld moet hoor, jy kan na God toe kom in Christus Jesus die vergifnis van sondes ontvang en dit is jou sekerheid. As jy oop toe maak vir die laaste keer, gaan jy na die Here Jesus Christus toe. Dit word bevestig met vers 18. In vers 18 sê vir ons helder en duidelik die volgende: wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Soos ek gister, wat ek wel gedoen het, chappies uitgery van Noordhoek se kant af met my fiets. En daar sou 'n rots losgekom het en op my kop geval het en ek is gone. Is nie veroordeel. Is nie. Maar as 'n persoon daar opgery het met 'n fiets en hy klip het op sy kop of haar kop geval en soos krans getref en sy is af met daai krans af tot binne in die see en afgesip tot heel onder, is die oordeel voltrek. Met ander woorde, dit is soos 'n hoed wat ek en jy dra.
Ons leef onder die oordeel van God, omdat ons nie in Christus Jesus glo, dat hy is die Seun van God, en hy het gekom om my en jou sondes te vergewe. So dit is net vir ons 'n kort wake-up call, dat ons dit vir mekaar kan sê, en dat ons kan verstaan, en die middele het, as ons met iemand praat, en hy reken nou nog steeds, hy is okay, maar hy is nie okay nie, dat ons hulle met vers 17 en vers 18 leef. Maar, nou dat ons dit gehoor het, kom ons help mekaar dat ons kan verdiep. En ons kan nie anders is om vir mekaar te sê, ek en jy is nie vrygekoop om op een plek te bly. Die pas te markeer, of agteroor op 'n stoel te sit, 'n leunstoel, en soos die televisiese programme aan te gaan te sit en klik en agteroor te sit. Ons is geroep om te verdiep, te verinnig, al hoe meer verander te word na die beeld van die Here Jesus Christus. En dit sien ons wat Paulus skryf aan die Romeine, en hy sê, ons verheug ons ook in die swaar kry. Dit is nie dat ons nou swaar kry vraat is nie, maar in die geloofstryd soos Renée, weet ons, daar kom volharding. Volharding help die egtheid van ons geloof daarstel. En dit gee vir ons hoop, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Hierdie rooi dassie met sy wit spikkels word wit. Aan die einde van my en jou loopbaan kom ons staan voor die Here, voor die gemeente, en ons kan sê, dit weet ek. Ek is 'n kind van God. Die Bybel sê dit vir my so. Want ek leef nou in liefde, en ek leef deur die liefde. En daarom kan ons vanmôre vir mekaar sê, ons leef in verhoudingsin. Ons leef op 'n bepaalde wyse met mense by die werk. As jare by mekaar kom, leef ons in verhoudingsin daar. Wanneer ons in ons omgegroepies, wat ons gevorm het rondom die 40 dae by mekaar kom, is ons in daardie verhoudingsin. Onmiddellik is die liefde ter sprake. Onmiddellik is dit 'n liefde wat nie stagneer nie, wat nie bly op hierdie vlak nie. Dis 'n liefde wat besig is om te groei en te groei en te groei. Weet jy, ons het dit nou ervaar die week wat verby is. Want Woensdag het ons gepraat oor die vorige Sondag se preek, wat so skitterend was oor die waarheid. En toe kom ek agter hoe stoei die mense. Sê, kan ek met mense gaan praat oor die waarheid? Hulle wil dit nie hoor nie. 'n Vrou sê vir my, ek het met my kind gaan praat, en vir 2 weke het my kind stilstype gehad teenoor my. Is bang om die waarheid te gaan praat. En tog is die liefde daar, te aanhou bid, aanhou te soek na daardie geleentheid waar daar 'n deurbraak kan kom, sodat daar verdieping kan kom. Verdieping. En dit is in ons gesinne, dit gaan oor ons samelewings, en ons gaan nou weer daarin raak. Maar binne in hierdie hele situasie, sit ons met ons boekies, waarin ons die kwaad onthou. Ag broers en susters, kom ons wees nou eerlik. Ons man se boekies lyk 'n bietjie anders as ons vrou se boekies. Want ons mans kan ons net aan een ding op 'n stadium onthou. En ons mans kan nie onthou waar het hulle goed gesit nie, en hulle kan nie onthou wat het op wat. Hulle vergeet hulle verjaarsdae, vergeet die troudae en Valentynsdag en al daai goeders. Ag, ons mans is, maar hulle kan onthou wanneer is hulle verontreg teen hulle vrou. Ontreg teen hulle kinders. Daai. So ons sit met ons. En die vrouens kan nou ons dan maklik sê, vandag is die 23ste Februarie. Die 23ste November 1999 het jy dit vir my gesê. En ek het op daai dag 'n rooi rok aangehad met geel skoene. En ek kan onthou ek het uitgebars en gehuil. Nou hoe lyk jou boekie? En ek wil sommer nou daarmee saam vra, jou maat se boekie, hoe lyk jou maat se boekie teenoor jou? Is jou boekie eenvoudig net
so geskryf? Of sit jy met 'n agenda waaroor daar nog gepreek word? Sit jy met 'n Bybeltjie? Sit jy met enigiets daarby? Ervaar jy dit? Dat jou maat is besig om jou stelselmatig te grind. Het jy al ooit gesien? Hierdie slypstene wat so draai, jy druk 'n staal lem daar teen en span die vonke so. Maar jy kan nie net die lem aanhou druk nie, want hy gaan nou nie meer bestaan. Deurgeskuur wees, wat ook al. Ervaar jy dit in so in jou verhouding? En dit is mos nou waarom te sê, hoe lyk die boekie waarin jy is? Want daar is mos nou gevolge. Daar is gevolge van hoe ek my boekie hou. En baie mense sê, een van die mees gevaarlike slange is die swart mamba. Want terloops, weet jy hoekom swart mamba is? Dis nie oor sy kleur nie. As sy mond oopmaak is dit swart. Maar wat dan? Sy swart mamba verdedig sy terrein. En op as jy nou bykom en daar is 'n vrou, en dit is nou sulke tyd, dat hulle nou wil paar, dan is hy nou extra aggressief. En swart mamba is nou al bekend daarvoor dat hulle selfs in 'n boom sal hang en elke dier wat verbykom sommer net sal pak, so net so. Want as jy 'n swart mamba, of jy 'n man of 'n vrou, en jy is net reg om te kap, want jy het jou boekie, en hoe dikker jou boekie is, meer aggressief is jy, meer op die agtervoet is jy, hoe meer is jy op die verdediging, wat ook al. En daar is die gevolge dat ons nou nie vermoorde met mekaar moet sê, ons moet met hierdie boekie handel, want staan dit ook nie geskrywe, dieselfde maat waarmee 'n mens oordeel, dit wat jy in jou boekie gaan skryf nie, dit is die maat waarmee jy beoordeel gaan word, eendag. Sjoe, ek wil mos nie in daai sessie wees, as ek weet hoe ek teenoor my mense optree, dit is hoe God my gaan, dan gaan dit ons nou fel wees, dan gaan dit onaangenaam wees, en dan gaan dit tot slegte gevolge aan die ander kant kom. Dan is daar mos nou 'n oplossing weer, en dit is hoekom ons hier by mekaar is, en dit is ons hier by mekaar, om daar die oplossing te vier. Daar kan 'n verandering in hierdie verhouding inkom. Daar kan ons vernuwing inkom. Daar kan ons nou nuwe goeders gekom, deur die Heilige Gees, want ons het bely, weet ek vroeër toe, God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het. Ek sien niemand hier, aan wie God nie die Heilige Gees gegee het, as jy Jesus Christus aangeneem het. En as jy nog nie vir Jesus Christus aangeneem het nie, weet ek, die Heilige Gees is besig om in jou te werk, aan jou te werk, om jou te werk, sodat jy tot geloof kan kom. Nou, gaan die heel eerste tree wees, om te vat hierdie boekie. En as jy nie 'n boekie het, wat die denkbeeldige boekie hier voorstel nie, gaan winkel toe, nie vandag nie, maar gaan winkel toe en koop vir 'n swart boekie, steek 'n vuur aan, en gaan gooi hom daarin, denkbeeldig, simbolies, van dit wat jy binnekant gooi. Sê vir my, jy is nie meer welkom in my lewe. Gaan buig die knieë voor die Here Jesus Christus, en sê, Here, U het gesterf aan die kruis, om my ook van hierdie swart boekie, hierdie benadering tot my maats, my werkgewer, my medewerknemer, wie ook al, my onderwyser, my kinders se onderwyser, wat ook al die situasie is, om met hulle te vergewe, om vry te wees daarvan. U het daarvoor gesterf. Dan skryf Paulus in Romeine, en vooral in Romeine 5 en sê, ek het saam met Christus gesterf aan die kruis. Ek leef nie meer nie. En soos Jesus uit die dood uit opgestaan het, en nou leef om God te verheerlik, soos ek daar. En dit is waar ek wil wees. Vra daarom die Heilige Gees, om jou te help om hierdie swart boekie uit te was.
in 'n nuwe boekie te kry. Want die Heilige Gees het 'n belofte wat Jesus vir ons gegee het. Hy het gesê in Johannes 16 vers 8, en wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, die reg aan my kant is, die oordeel al gekom het, en dan lê hy dit uit. Die wêreld is skuldig aan sonde, omdat hy glo nie aan my, dat die reg aan my kant is, want ek het oorwin, en dat die oordeel al gekom het, wat die owerste, wat hierdie swart boekie in jou lewe wil gebruik, is oorwin, is vernietig. Ons geen meer basis vir dit om enigstens voor te bestaan nie. En dan sê hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. En daarom kan ek dag vir dag vir die Heilige Gees vra, kom vul my nou asseblief. Alles wat jy van die Here Jesus Christus ontvang, met betrekking tot my lewe nou, kom gee dit vir my. Ek is gereed daarvoor. Lei my op die pad van gehoorsaamheid. Asseblief, kom smeek en kom vra, en u sal ervaar. En hierdie geleentheid is mos nou, en as jy nog nie daarby 'n groepie gevorm het en aangesluit het nie, al is dit nou die 4de Sondag daarvan, of die 4de geleentheid daaroor, die weet, dit is die getuienisse wat ons ontvang. Want die mense sê, daar gaan vir my wêreld oop. Nou kan ek na my maats toe gaan. En sê, agter in die gids wat ons het, is daar plekkie waar gebede is. En dan sê die mense, hierdie persoon het hierdie gebedsversoek, skryf dit daarin, wag vir die datum van verhoring. En mense gaan sit in die kring, word hande opgelê en gebid vir hulle. Dit is nie fenomenaal wat daar loskom. Daar is nie genoeg tyd om daarvoor te sê. Daarom, broers en susters, vra die Heilige Gees, praat met mekaar, doen alles, sodat hierdie swart boekie se bestaan finaal geëindig word. Wanneer jy ooit weer die drang kry om te begin opskryf, vertel dit vir mekaar. Mekaar kan help daaruit te kom. Nou wil ek jou vra vanmôre, wat nou van 'n ander se boekie? Baie keer is dit verhoudings al so vertroebel, dat jy nodig het om met medegelowiges daaroor te praat. Baie keer is jou verhouding al so vertroebel, dat jy 'n professionele persoon moet kry. Wat doen dit? Ek wil dit net weer ondersteun, voordat dit te laat is. Ek wil vir u sê, in die meerderheid gevalle, wanneer die mense by die dominee kom oor hulle huwelik, is dit amper al te laat. Dis die laaste uitweg. Plaas daarvan, om die eerste tekens dat hierdie storm nou 'n bietjie groot raak, dan te gaan. Maar doen alles in die verhoor, die ander se boekie teenoor jou. Is die daar nie 'n ander boekie nie? In die week lees ek 'n berig van iemand wat daar naby Wellington groot geword het. En gesê, almal praat van distrik 6. En die stootskrapers wat daar omgekom het. Maar het jy geweet, dat in 'n klompie plekke, waar mense gebly, dig by Wellington, en daar op 'n dag, by al die huise, briewe aangekom, en vir hulle gesê, daardie dag, kom die bulldozers. En net voor die bulldozers, die vragmotors gekom, en huisrade en goeders is gelaai, en hierdie mense is verplaas. Hoe bevrydend kan jy dit dalk raak, as hierdie gemeente bestuur